Dankie. Dani of Gerrit, ek weet nie of julle wil byvoeg nie. Ek kan miskien net bysit, ek dink vir my was dit dalk om agter te kom, jy weet, die verskil in ek wil amper sê die waterbenutting of behoefte van 200 koeie teenoor 30. Jy weet, ewe skielik dan, want die ding is, ek weet jy het net geskrik hoeveel water 200 beeste eintlik drink as hulle bymekaar is. En hoe gou-gou jou oorsprong, jou boorgat eintlik nie goed genoeg is of een boorgat nie goed genoeg is om die dam vol te maak. Jy weet, so dit was nogal vir my die een ding en ek dink die ander een, dit het daarna verwys, was net die na en hoe vinnig die hele behavior is die Engelse woord, die behavior van die beeste verander het. Van wat hy nou sê, dis nie meer soos almal gaan vir 'n dag en dan kom almal met water toe, lyk dit mos of hulle vir 3 jaar nie gedrink het nie. Hulle kom terug en hulle gaan wy en hulle kom terug en hulle gaan wy. So hoe die hele wypatrone en alles aanpas en hoe ons diere ook rustig word binne in die nuwe stelsel.